those local talent hit, then of course they will be a deer cunt here for the sport in South Africa, so they will see a deer cunt one of the sport as well. So if ek my probeer wat die ander kare in het, het ek vir my ingesit en het gewen. Nou, hoe lang het jy gevat om jou stand te practice? Dit is my eerste keer op die fiets vandag om het te Wat maak jy nou weer? Ja, ek het hom gevra, wat maak jy nou weer? Ja, ek het hom gevra, wat maak jy nou weer? Ze zei, mami, die kakaat pat zo onder.